is een nieuwe week en hierdie week wil ik jou stilstaan bij water. Elke ochtend oor een aspect van water stilstaan en ik wil begin vandaag bij Johannes 7 vers 37 tot 38 waar Johannes skryf. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, strome levende water sal uit sy binneste vloei. Water is seker die meest belangrijkste item om te kan lewe. Iemand sê nou die dag vir my, dit is makkelijker om sonder krag klaar te kom as sonder water, want sonder water kan ons niks doen nie. Ons leer van kleins af dat ons moet spaarsamig wees met water en vooral na die laatste paar jaren wat ons waterskaarste gehad het, vooral ook die erge in die Weeskaap, het ons gehoor soos dinge van dag zero wanneer daar geen water by die krane sal uitloop nie. En dit het my laat denk aan die liedjies wat ons gesing het, kinders moenie in die water mors nie, die ou mense wille drink. Jesus het dikwels hierdie lewensnoodsaaklike items of goeders gebruik soos water om die mense aan te moedig om juist hulle oë opwaarts te rig. En Johannes het ons vertel van Jesus wat vir die Samaritaanse vrou by die put gevraat om vir hom water te gee. En sy het dit natuurlijk bevraagteken dat een Jood vir een Samaritaan nou sal vra om vir hom nou water te gee. En Jesus het al geantwoord, as jy geweet het wat God gee, en wie dit is vir wie, wat vir jou wat nou vir jou sê, gee my 'n bietjie water om te drink, sou jy vir hom gevra het om eerder vir jou water te gee, juist van die lewende water. Sy antwoord het haar so geprikkel en haar belangstelling wakker gemaakt, dat sy nog meer nieuwsgierig geraak het, en sy wil meer by Jesus weet wat hierdie lewende water is waarvan hy praat. Maar Jesus antwoord daar en sê, elkeen wat van hierdie water drink, sal nooit weer dors kry nie. Sal dors kry as jy van hierdie putse water drink, maar wie van die water gedrink het wat ek hom sal gee, sal in die ewigheid nooit dors kry nie. Nee, water wat ek hom sal gee, sal in hom 'n fontein wees met water wat opborrel en vir hom die ewige lewe gee. Die gebrek aan water veroorsaak dat ons nie kan lewe nie. Sonder water bedreig dit ons lewe geheel en al. Ons moet elke dag vloeistof inneem om te kan oorleef. Die geskenk van die lewende water wat God ons juist aanbied, sal ons in die ewigheid inhou. Ons sal nooit weer dors word nie, ons sal nooit meer bekommerd wees om water in die hande te kry om te kan lewe nie. Want die verlossing in Jesus Christus, die lewende water wat hy gee, gee vir ons 'n ewige lewe. En hoef jy nooit weer te soek nie, maar daar is 'n voorwaarde aan. Ons moet dit so graag wil hê. En hy sê, ons moet hom daarvoor vra. Hy het duidelik vir die vrou by die put gesê, vra my en ek sal het vir jou gee. Die Samaritaanse vrou het die water gevra. Het jy dit al gedoen? Het jy al met sekerheid vir die Here gevra vir hierdie water? Kom ons bid saam. Almagtige God, ons leer om meer oor die wonder van die verlossing en teenwoordigheid in ons lewe te kan ervaar. Die ervaring van lewende water wat u binne in ons plaas, maak ons so dors dat ons na dit sal vra. Amen.